Nou vriende, die afgelope 2 weke het ons 2 sterftes gehad in die gemeente. 2 voortreffelike vroue. En terwyl ek tyd met die familie spandeer het en met hulle gesels het oor herinneringe, het ek agtergekom watter massiewe impak hierdie vroue op hulle gesinne gehad het. Hulle was die gom en die ankers wat hulle families bymekaar gehou het. Werklike voorbeelde van hoe dit lyk wanneer mense hul geloof elke dag nederig uitleef. Nou as 'n ouer het dit myself laat dink oor watter tipe ouer ek wil wees en watter tipe pa ek wil nastreef om te wees vir my eie seun. Vadersdag voel vir my heeltemal anders natuurlik sedert ek self 'n pa is. En wanneer 'n mens jonk is, verstaan jy nie altyd die ware eise van ouerskap nie. En ek meen, hoe sou jy ook kon? Maar met elke nuwe mylpaal wat Frederik bereik, kry ek nuwe insig en groter waardering en dieper respek vir my eie pa of vir my eie ouers. So eerder as om net vandag te dink oor wat beteken dit om 'n goeie aardse vader te wees, het ek gedink ons kan stil staan by ons hemelse Vader. Ons het net nou die liedjie geluister, Good Good Father. En ek het hierdie week deurlopend daaraan gedink oor wat beteken dit wanneer ons sê dat God 'n goeie Vader is? Wat is die kwaliteite wat ons by hom kan leer, waarna ons ook as ouers kan nastreef om uit te leef in ons eie lewens, sodat ons ook goeie paas kan wees, soos wat God 'n goeie pa is vir ons. Nou, ek is ongelooflik bevoorreg om 'n goeie pa te hê vir wie ek baie lief is en met wie ek 'n goeie verhouding het. Maar ek weet vir sommige van ons is die idee van vader geweldig moeilik. Ons aardse pa skep nie altyd die beste bloudruk vir ons nie. Gelukkig is God as Vader net een van die baie beelde wat in die Bybel gebruik word om God te beskryf. Om 'n God te beskryf wat ver groter is as ons menslike begrip. Ons elkeen se stories en getuienisse lyk anders, maar ongeag hoe ons mag voel oor ons verhouding met ons aardse Vader, gee die Bybel vir ons 'n prentjie van hoe waarde vaderskap en ouerskap in ons hemelse Vader lyk. So ek het 'n bietjie nagedink hierdie week oor hoe lyk van hierdie kwaliteite wat ons saam met ons kan dra, van hierdie kwaliteite wat ons by ons hemelse Vader kan leer. En die eerste kwaliteit wat ek, daar is die kompas en die kaart, julle. Ekskuus. Die eerste kwaliteit wat ek kon dink is deernis en ontferming. Nou, hierdie kwaliteit van God kom baie keer ter sprake in die Bybel. En ons lees veral daarvan in die Ou Testament. Want ondanks ons as mense se alstarrigheid en tekortkominge, bly die Here getrou aan sy beloftes. Daar is natuurlik oomblikke waar die Here gefrustreerd raak met sy volk, maar God reageer nie op ons foute met blote frustrasie of met 'n harde hand nie. Die Here verstaan ons swakheid. En daar kom ons by ons eerste teksanker vanoggend, Psalm 103. Psalm 103 vers 13 tot 14. Ek lees vir ons uit die 83 vertaling. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Hy weet waarvan ons gemaak is. Hy hou in gedagte dat ons stof is. Maar ek het gedink die boodskapvertaling help ons nog 'n bietjie meer hierdie teksgedeelte verstaan, bietjie dieper kom aan daai eienskap van vaderskap. Die boodskap sê, net soos ouers hulle kinders met groot liefde sorg, so versorg die Here elkeen wat hom dien met arms vol liefde. Die Here weet hoe swak en vol foute ons is. Hy weet dat ons maar net klein en swak mensies is. Om 'n goeie pa te wees beteken nie net om ons kinders se foute raak te sien nie, maar ook om begrip te hê vir die feit dat hulle jonk is en dat hulle leer. Dis maklik om ongeduldig en geïrriteerd te raak met ons kinders. Maar sulke oomblikke is telkens die geleenthede om uit deernis rigting te gee en ondersteuning in hulle lewe. Juist daai oomblikke waar ons geroep word om soos die Here 'n helpende hand te gee van ondersteuning. 'N Goeie pa skep die ruimte waar sy kinders foute mag maak sonder die vrees dat hulle pa se liefde gaan verloor. Dit is presies hoe die Here ons hanteer. Sy dissipline kom altyd uit 'n plek van deernis en beskerming. Nie uit woede uit nie. Ons lees in Spreuke 3 vers 11: My seun, moenie die dissipline van die Here afwys nie en moenie 'n afskuw hê in sy teregwysing nie, want die Here wys hom tereg. Die Here wys hom tereg wie hy liefhet, soos 'n vader die seun aan wie hy 'n behaag het. Goeie vaders te wees beteken dit om ons kinders tereg te wys met deernis en ontferming, om vir hulle die spasie te skep waar hulle kan leer uit hulle foute uit. Die tweede eienskap wat ek aan kon dink hierdie week het te doen met voorsienigheid. En dis nog 'n goeie aspek van die Here wat ons ken. En ons sien dit veral in die Nuwe Testament. Ek lees vir ons 'n stukkie uit Matteus 6 vers 31 uit. Moet julle daarom nie bekommer en vra wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie. Dit is immers alles dinge waarna die heidene nasies soek. Julle hemelse Vader weet tog wat julle alles nodig het. Nou wanneer ons praat oor voorsienigheid, kan ons nie anders as om ook te praat oor vertroue nie. So wanneer ons praat oor voorsienigheid, praat ons eintlik ook oor vertroue. Vertroue in God dat die Here sal voorsien, sal ondersteun en sal uitkomste gee. Baie van ons paas raak angstig onder die verskillende eise en opinies wat vir ons voorgeskryf word. En ek dink baie keer is daar 'n idee daar buite oor hoe die perfekte pa moet lyk. Soms voel ons die druk as ouers om die perfekte voorsieners en beskermers te wees. Dat ons altyd moet sterk wees en dat ons glad nie emosies mag voel nie. Dat ons 'n sekere manier moet optree, want dit is hoe vir ons geleer is. Maar die oomblik as iets egter gebeur en iets verkeerd gaan, en ons kan skielik nie daai dinge wees wat die wêreld vir ons sê ons moet wees nie, dan sit ons as ouers en paas met 'n identiteitskrisis. Maar as ons die Bybel egter lees, dan sien ons dat God die dinge voorsien wat geld nie kan koop nie. Die Here se voorsienigheid is ver meer as materialistiese dinge. Dit is sekuriteit, dis identiteit, dis emosionele stabiliteit. Hy gee vir ons 'n vaste plek en hy sê vir ons, jy is myne. Ondanks wat gebeur in hierdie wêreld, weet ons aan wie ons behoort aan die Here. En net so om 'n goeie pa te wees is om te weet, dit maak nie saak wat gebeur nie, dat jy bly my kind. Ons lees in Jesaja 43, moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Vir ons as paas kan hierdie anker ongelooflik bevrydend wees. Jou kinders het nie jou geld nodig nie. Hulle het nie jou emosionele sekuriteit nodig nie. Moenie net met die beursie voorsien nie. Voorsien die fondament van wie hulle is. Wees eerder 'n reisgenoot, 'n rigtingwyser, 'n kompas, 'n veilige hawe vir jou kinders om te leer en te groei. Dit bring my by die derde kwaliteit. Teenwoordigheid. Ons lees in Psalm 139. Here, U ondersoek my en U ken my. U is die een wat my sit en my opstaan ken. U verstaan van ver af wat ek in gedagte het. My omswerwelinge in waar ek rus. U het dit afgemeet, al my paaie is aan U bekend. Wat van Psalm 23 vers 4? Baie bekend. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Die Here is teenwoordig. Teenwoordig op 'n manier wat geen mens ooit kan wees nie. En hierdie teenwoordigheid van God, hierdie alomteenwoordigheid is vertroostend, maar dit kan ons ook nogal 'n bietjie ongemaklik maak om te weet dat die Here altyd teenwoordig is, in ons goeie en in ons slegte oomblikke. Maar God is nie 'n remote control pa wat uit 'n afstand uit regeer nie. Hy is hier, teenwoordig in elkeen van ons se lewens. En omdat God teenwoordig is, ken en weet hy eerstehands wat ons behoeftes is. Ons as paas kan nie weet wat ons kinders se behoeftes is as ons nie teenwoordig is nie. En hier is waar ons eerlik moet wees, dat ons as aardse paas nie altyd 100% teenwoordig kan wees nie. Dit is soms net eenvoudig nie moeilik nie, want ons is mens. Dis hoekom ons maar net klein kompassies is, wat ons kinders wys na die groot kompas toe, want ons bly maar net mens. Die groot kompas, die Here wat altyd teenwoordig is, sit ons nooit op hold nie. Sy aandag is nooit verdeeld wanneer ons met hom praat nie. Hy luister altyd met volle fokus. Nou ons as mans soek ons soms daarmee, om teenwoordig te wees en te luister met volle fokus. Het is moeilik om waarlik teenwoordig te wees. Ons selfone lei, die werksdruk jaag ons, sorge oor die toekoms maal in ons koppe. Ons aandag word in 1000 rigtings verskeer. Ons kan fisies in dieselfde kamer sit, maar emosioneel en geestelik myle ver wees. Maar geliefdes, as daar een ding is, geskenk wat ons vir ons kinders kan gee, wat 'n merkwaardige verskil in hul lewens kan maak, maak nie saak hoe jonk of hoe oud hulle is nie, is dit ons teenwoordigheid. Goeie pa streef daarna om teenwoordig te wees, wanneer hy tyd met sy kinders spandeer. Om die skerm neer te sit, om in die oë te kyk en werklik te luister. Dit is verskriklik moeilik en ons kry dit beslis nie altyd reg nie. Maar dit is die heilige doelwit waarna ons moet streef. As daar mense is vir wie ons teenwoordigheid die belangrikste is, is dit ons kinders en ons gesinne. Al is ons soms verdeeld en verstrooid op ander plekke, kom ons oefen die spier om 100% teenwoordig te wees by ons kinders. Dit mag dalk die grootste geskenk wees wat jy ooit vir hulle kan gee. En hierby wil ek afsluit. Wanneer ons na hierdie kwaliteite kyk, na God se deernis, sy diep voorsienigheid en sy alomteenwoordigheid, dan besef ons dat ons hemelse Vader nie 'n pa is wat agteroor sit en bloot opdragte van ver af skree nie. Hy is meer as dit. Ons hemelse Vader is 'n ewige reisgenoot. Hy is die een wat die pad vooruitstap en ons nooi om saam met hom te loop. Ons lees in Deuteronomium 1 vers 30: Die Here julle God wat voor julle uitloop, hy sal vir julle stry. En in die woestyn het jy gesien hoe die Here jou God jou gedra het, soos 'n man wat sy seun gedra het, op die hele pad wat julle geloop het, totdat julle hier aangekom het. God is die een wat ons vooruit gaan. God is die een wat ons dra wanneer ons deur moeilike tye gaan. Hy baan die weg, hy maak die pad vir ons gelyk en hy dra ons as die lewe rof raak. Dit bring al die drade bymekaar wat ons vanoggend oor mekaar gepraat het. Die mite van die perfekte pa wat die wêreld vir ons probeer verkoop, wat ons op Instagram en sosiale media sien of in films, word voor die teenwoordigheid van ons hemelse Vader tot niet gemaak. Die Here verwag nie van ons om 'n foutlose superhero te wees nie. Hy onthou dat ons van stof gemaak is en dat ons net mens is. Maar as ons as paas ons eie lewens instel op sy kompas, op sy deernis, sy diepe voorsienigheid en sy volle teenwoordigheid, dan begin ons daardie selfde pad vir ons kinders gelyk maak. Ons wys vir ons kinders hoe prakties geloof lyk. Nie deur perfek te wees nie, maar deur self eerste in die Vader se voetstappe te stap. Ons leer hulle hoe om die kompas van die lewe te lees, deur hulle te wys hoe om die God van genade persoonlik te leer ken, deur 'n lewende verhouding met hul verlosser. Of jy vandag hier sit met 'n seer hart oor jou aardse pa, of dalk oor afwesigheid, dat jou pa afwesig was, en of jy hierso sit as 'n pa wat moeg gejaag is oor die eise van die lewe. Vanoggend wil ek jou uitnooi om te kyk na die goeie Vader. Die goeie Vader, ons hemelse Vader, dit is ons anker. Hy is die een wat vandag vir jou sê, ek is hier, ek ken jou, ek loop hierdie pad saam met jou. Hy is die good Father. Dis wie hy is en ons is geliefd deur hom. Amen. Kom ons sluit ons oë. Heer, U is ons goeie Vader. Ons kyk op na U. U is ons voorsiener. Die een wat met deernis die pad saam met ons stap, die een wat teenwoordig is. Heer, help ons in ons eie lewens, Heer. Help ons om ouers en vaders te wees wat hierdie kwaliteite nastreef in ons eie lewens. Help ons om nie te probeer perfek te wees nie, maar net om teenwoordig te wees, om onsself te wees, om goeie vaders te wees vir ons families. Ons sê vir U dankie vir al die vaderfigure in ons lewens. En Heer, vir die van ons wat nooit so bevoorreg mag gewees het as om 'n vaderfiguur te hê nie, sê ons vir U dankie vir ons ouerfigure, vir ons ma's, vir enige iemand wat 'n rol gespeel het in ons lewens. Heer, nou as ons teleurstellings beleef het oor ons eie Vader, Heer, bemoedig ons met die wete dat ons hemelse Vader werk anders. En U vind ons ware troos en liefde en genade, deernis en omgee in oorvloed. Ons bid dit in die naam van ons drie-enige God alleen. Amen.